Kyk, is nou Vrydagoggend die 28ste November en daai brug daar van Parys af na die Parys Golf Estate toe. Jy kan sien die watertjies is klaar so bo-op, hy vloei nog onderdeur. Maar ja, dit is inderdaad nou die gevolg van die 10 sluise by die Vaaldam wat oop is. Dis 'n magtige klomp water wat hier afkom en ons kan duidelik sien wat die gevolg is van die baie reën en al hierdie pragtige goed. Van hoek tot kant, die Vaalrivier is hierso op sy merkie. Nog heel wat om te gaan voor hy nou oor die walle kom. Maar hier kan julle sien 'n magtige klomp water wat hier verbyvloei. En ja, ek dink ons gaan nog hoër vlakke kry met die reenseisoen wat nou in sy volle glorie is. Daar is nog reën wat voorspel word van vandag en dan weet ons dat 'n groot hoeveelheid van die water wat hier afkom, nie van die Vaaldam afkom nie, maar hier uit Gauteng uit wat sulke goeie reën gehad het, dan kom daai water by die Vaalrivier in onderkant die Vaaldam. En dit is natuurlik water wat nou nie gereken kan word op grond van hoeveel sluise oop is nie. So ja, pragtige gesig vanoggend. As jy dink daaraan om die naweek in Parys of in die Koepel te kom draai, maak definitief by die riviere draai sodat jy hierdie water kan kom beleef. Dit is indrukwekkend mooi.